Welkom by Boekwurm. Elke storie het 'n stem. Sit terug en geniet die verhaal. Magriet se fiets, geskryf deur Linda van der Berg. Magriet se fiets lyk soos iets wat 'n rykmanskind op die naaste ashoop sou gooi. Die raam is verbleik, speke hier en daar gebreek, die res rooi-bruin geroes. Die saal het haar oupa uit 'n stuk hout gekerf, afgewerk met 'n druppel olie uit 'n verroeste blikkie. Die wiele het sy gekoop by die algemene winkel met maande se spaargeld. Die res wat oorgebly het na doktersrekeninge vir haar ma se siekte. Dit het nie gehelp nie. Liewe Jesus het haar ma kom haal op 'n goue hings met vlerke. Magriet het vertel, met blinkblou oogies, hoe Jesus haar ma in haar slaap geneem het op 'n grand hings. Haar pa is dood in 'n mynongeluk, of so sê hulle. Oupa glo dit was geen ongeluk nie. Hy wou nooit kinders hê nie. Vir Magriet was haar fiets 'n droom, 'n wens. Kaalvoet het sy skool toe geloop, 'n halfuur se stap, dou voor dag, terwyl die maan nog blink in die hemel. Die ou fort het gaan staan. Geen geld vir diesel, net 'n paar sente vir brood. Magriet het na die verroeste fiets op die ashoop gestaar. Kom Magriet, roep oupa Jes, sy grys baard vol jare, sy oë moeg en vol kreukels. Ons moet skool toe, tyd wag nie. Haar sagte kyk laat sy hart smelt. Ja, toe nou, sê hy sag. Ek sal die fiets bære. Geld vir 'n nuwe een is daar nie. Die 10-jarige sproetgesig soen haar oupa opgewonde. Met nuwe ywer stap sy skool toe, haar rooi krulle vas in 'n ou rekkie, haar flentertas vol uitgerafelde boeke, haar skoolrok 3 grootes te groot. Kinders is maar kinders. Die onderwyseres, neus in die lug, wys Magriet na die agterste bank. Hulle terg haar, koggel haar, sonder skaamte, sonder bloos. Maar daardie dag was anders. Magriet het gedroom van haar fiets, haar nuwe fiets op die ashoop buite Hoopstad se grense. By die venster staar sy uit, haar gedagtes vry soos die wind. Skielik staan juffrou Swarts voor haar, swart, dik raambril, stywe bolla, bruin rok tot by haar keel geknoop, rooi lippe styf op mekaar. Magriet merk haar nie op nie. 'n Houtliniaal klap hard op die lessenaar. Sy wip soos sy skrik, sluk droë wind. Magriet was 'n dromer, kaal voet, modder op haar sproetgesig, minder gewild as die meisies wat voor spieël spronk. Haar slierte hang in haar oë, haar gesig vuil, maar haar hart rein. Sy droom van haar fiets, hoe sy deur Hoopstad se strate jaag, wind deur haar hare, haar ketty in haar sak, oupa se ou rugsak op haar skouer. 'n Lang stilte volg. Magriet weet, dis kantoor toe. Sy lig haar kop, skaam, na juffrou Swart se koue oë. Die skoollewe is swaar vir 'n klein dromer. Haar vuil handjies dra liniaalmerke, haar trane lankal opgedroog. Sy baklei teen elke traan, maar snaaks, in die middernag, snik sy saggies, waar oupa, doof en dalk bietjie blind, niks hoor nie. Dou voor dag verruil sy haar skoolrok vir 'n stikkende blou blommetjie rok. Sy glip saggies by die afgedopte deur uit. Oupa het die ou fiets rooi geverf, met kanariegeel vlamme, verf by die buurvrou gebedel vir sy onskuldige kleinkind. Magriet haal haar nuwe rooi fiets uit die kamertjie langs hul huis. Oupa snork nog kliphard, buite Brombeer, die ou brak. Met 'n sagte streel oor sy kop, fluister sy, Beer, wees soet. Moenie vir oupa wakker blaf nie. Magriet gaan nie skool toe vandag nie. Magriet ry met haar fiets. Sy spring op, jaag deur die stil strate, vry soos die wind deur haar krulle,
'n ligte briesie oor haar gesig. Ure later word oupa wakker. Groet sy leë bed. 'n stukkie papier lê daar. Oupa, moenie bekommerd wees nie. Ek en Roos gaan Hoopstad se mure inkleer. Dae later, met skok en selfverwyd, Magriet is weg, steeds vermis. Volle 5 dae, geen teken van sy klein sproetneus kleinkind. Haar rooi fiets lê flenters naby 'n brug, haar sak in 'n sloot. Magriet is nêrens. Oupa se hart is bedroef, die lewe uit sy oë gehaal. Hy het beloof, toe haar ma sterf, hy sal na sy sproetneus kyk. Baie dankie dat jy geluister het hier by Boekwurm. Onthou om asseblief die hou van knoppie te druk en in te teken op ons kanaal vir nog verhale vol avontuur, liefde en misterie. Deel jou gedagtes in die kommentare, ons hoor graag van jou. Tot die volgende storie, mooi loop.